In Lukas 10 vers 36 en 37 staan daar: Wie van hierdie drie is volgens jou die naaste van hom wat onder die rowers verval het? Die wetsgeleerde antwoord hom: Die man wat aan hom medelee bewys het. Toe sê Jesus vir hom: Gaan maak jy ook so. Ek hou daarvan om aan myself te dink as iemand wat omgee vir ander mense, en ek is seker jy ook. Ons is mense wat uitkyk vir ander, ons sorg vir ons naaste. Maar die vraag is dan altyd, vir wie sorg ons? Wie is ons naaste? Wie is die ander mense vir wie ons moet uitkyk? En eendag het 'n wetsgeleerde presies met hierdie vraag na Jesus toe gekom. Wie is my naaste? En Jesus vertel toe die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. En in die gelykenis word 'n man beroof en dan kom daar 'n priester en hy stap net verby, 'n leviet stap net verby en dan kom daar 'n Samaritaan. Nou die Jode en die Samaritane het mekaar gehaat. Hulle kon mekaar nie verdra nie. Daar was hierdie lang geskiedenis van hulle het dit gedoen en toe doen ons dit en toe doen. Hulle het 'n goeie rede gehad om nie van mekaar te hou nie. Maar dan in hierdie gelykenis van Jesus maak hy die Samaritaan die held van die verhaal. En dan heel aan die einde dan draai hy na die wetsgeleerde toe en hy vra vir hom: Wie was die naaste van die man wat beroof was? En die Samaritaan antwoord hom: Die een wat hom. Jesus sê: Wat? Hy sê: Wel, die een wat hom gehelp het. Nou ons weet wat die antwoord op daai vraag. Die antwoord is die Samaritaan. Maar hierdie man kan nie eers sê die Samaritaan nie. Hy gee net so 'n vae beskrywing. Dis asof hy nie eers die woord Samaritaan oor sy lippe kan sê nie. So baie haat hy hulle. Nou, dalk het jy al gehoor as iemand op hierdie manier praat, hulle wil nie daai persoon se naam sê nie. Hulle sê net: O, so en so, ja, my ex. Of o, my skoonma het dit gedoen, of daai onderwyser, of dis as ons so baie mense haat of so iets teen hulle het dat ons nie eers hulle naam in ons gedagtes wil hê nie. Nou wat doen Jesus? Die man vra: Wie is my naaste? Jesus vertel 'n storie en hy kies die persoon wat daai wetsgeleerde die meeste haat. En hy sê vir hom: Wat is sy naam? Dis jou naaste. So daar's 'n uitnodiging in hierdie gedeelte. Ons vra: Wie is my naaste? En Jesus vra: Wel, kom ons begin by wie kan jy nie verdra nie? Wie is daar wat jou ingedoen het? En daar's iets van 'n uitnodiging om hulle te kan sien as ons naaste. So ek wil jou nooi, vat 'n stukkie papier, dan skryf jy die mense wat se name wat jy nie kan verdra nie, en jy skryf: Daai persoon is my naaste. Dalk het jy nie 'n naam nie, dalk is dit 'n groep mense. Ons noem dit rasisme of seksisme of wat ons al ook al het. Dalk was dit 'n kerk gewees en dis die spasie waar Jesus ons innooi. Kom ons bid saam. Here God, help ons om vandag ook die mense wat ons nie kan verdra nie te kan sien as ons naaste en uit te reik ook na hulle met u liefde, en laat ons ook hulle deel maak van ons lewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.